Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons is nou al hier aan die einde van die maand waar ons heel maand gepraat het oor wysheid uit die boek van Spreuke en ons gaan nog vir 'n bietjie verder gaan. Ons is hier in Spreuke 10 vanaf vers 25 af. Hy sê: "Wanneer teespoed kom soos 'n stormwind, is goddelose mense daarmee heen, maar die regverdiges bly stewig staan." Ek dink hier's twee belangrike goed vir my. Een, teespoed kom almal se pad langs. Ek dink mens kan maar sê, as jy wyse besluite neem, gaan jy minder teespoed kry, maar daar's nie iets soos jy gaan glad nie teespoed kry nie. Dis belangrik dat jy weet, ja, wysheid gaan my help om minder droog te maak, minder seer te kry, minder deur staf te hoef te gaan, maar het gaan jou nie vrywaar nie. Die tweede gedeelte is, so wanneer teespoed kom, regte mense, goeie mense, slegte mense, bad things happen to good people, wanneer dit gebeur, sal die persoon wat reg leef en 'n verhouding met die Here het en wat volgens wysheid leef, gaan ook met wysheid hierdie probleme kan hanteer. En hulle sal dan bly staan, sê hierdie skrifgedeelte. So die vraag is, teespoed tref almal, wat doen dit aan jou? Hoe gooi dit jou lewe omver? En hoe vinnig staan jy weer op en gaan jy weer vorentoe? Al daai goed is 'n teken van 'n regverdige mens. So kom ons bid en sê, Here, help my dat as teespoed my tref, verdiend of onverdiend, skuldig of onskuldig, help my om staande te bly, help my om gou weer op te staan en met die wysheid en die regverdigheid wat U my geleer het, deur die teespoed te kan gaan. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons weet storms tref alle mense. Ja, dis waar dat as ek reg leef, gaan ek minder storms beleef. En as ek die regte besluite neem, gaan my lewe minder probleme hê. Maar Here, probleme en storms tref almal, selfs onskuldige mense. Maar dan is die beginsel, as ek in die wysheid geleef het en in die regverdigheid en verhouding met U, sal U my krag gee om deur enige storm te werk. En dis wat ek wil bid, Here. Gee ons krag om staande te bly, Here, deur hierdie aanvalle. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.